Voordat ons nou verder aangaan met die musiek, vertel vir my ook 'n bietjie van jou en Jaco se vennootskap. Hoe het dit begin? Ooh. Yes. Vertel jy. Okay, so ek en Jaco het by Copa musiek geswat. Campus of Performing Arts, ja. Campus of Performing Arts, ja. Hulle was gebaseer in die stad en Soutrivier. Ja, hulle was in de Waterkant, was dit de Waterkant en nou het hulle geskuif Soutrivier toe in Woodstock, né? Nee? Soutrivier. Okay, Soutrivier. Selfde ding. Ek het ook nie baie goed gedoen in my aardrykskunde nie. So dit is fine. Ja, en ons het daar geswat en hy het baie, baie bekend gelyk. En toe vra ek vir hom wat se skool is hy gewees. Ja, jy het 4 jaar geswat daar, né? Yes, ek 4 het jaar. die So jy het jou klaar laaste gemaak, jaar ja. klaar gemaak en ek het net begin daar. En toe van daar af toe het ons soos gigs gedoen as studente en ons het punte gekry vir dit vir ons eksamens. En ons moes 'n band gevorm het. Yes. En ek dink somewhere in the lines het hy 'n gitarist geword. Ja, ja. Is dit nou? En ja, en toe van daar af toe raak ons baie close. Ons is al 5 jaar vriende. Ja. 4 jaar vriende. Yes, sir. Is dit al Ek 5 tel jaar? regtig nie. So. Maar ja, en toe van daar af toe sê ek net vir hom, luister, ek wil 'n song skryf. Maar toe wat ons gedoen het was, ek het 'n ou producer gehad wat hy het net tracks gemaak sonder dat ek 'n idee gegee het van wat ek soek. Hy het net die tracks vir my gestuur gesê, kyk ek het dit gemaak, kyk of jy 'n song kan skryf op dit. En dan het ek songs geskryf, ons het dit rekord, maar dit was nie ek nie. Ja. Bring ek my ou album Unreleased na Jaco toe en ek sê vir hom, kom ons revamp dit. En glo dit of nie, want dis nou al seker ons derde keer wat ons die album revamp. Yes, sir. Speak het seker nou al 3 of 4 weergawes. Ja, die een wat uit is, dis nie die een wat ons gewoonlik Nee, nou doen, die so. een wat uit is, is die oorspronklike een en dan die een waarmee ons nou tans besig is. Bietjie anders. Klomp verskillende dingetjies wat daar aangaan, maar ons werk nog aan hom en ons is nou nog besig om die album te revamp. En ons besluit nog op 'n release date. Maar ja, ek dink ons wil net eers soos dit easy vat en actually tyd en aandag en effort in dit insit en sien wat inspireer ons en wat doen nie en ja, dan kyk ons van daar af.